Ons kom nou by daardie tyd van die jaar waar baie mense uitsien na 'n bietjie asemhaal. Hier in die noordelike halfrond lê die somervakansie voor ons. En in Suid-Afrika is die skole reeds in vakansie. Mense pak tasse, hulle maak planne, hulle ry wildtuin toe, hulle ry see toe, hulle gaan kuier by familie of hoop net vir 'n paar rustiger dae. En tog weet ons, vakansie beteken nie altyd dat jou siel sommer vanself rus kry nie. Jy kan langs die see sit en steeds innerlik moeg wees. Jy kan weggaan, maar jou bekommernisse saam met jou nie, en baie keer jou laptop. Jy kan slaap, maar steeds nie verfris wakker word nie. En daarom is Psalm 23 so 'n kosbare psalm. Dawid sê nie die Here gee my 'n maklike lewe nie. Hy sê die Here is my herder. En dan kom daar die mooi woorde wat ons so goed ken. Hy laat my rus in groen weivelde. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Die ou vertaling sê dit so mooi, hy verkoop my siel. Dis meer as net rus, dis verfrissing. Dis wanneer God nie net jou lyf laat stil staan nie, maar jou binnekant weer bybring, jou moed, jou geloof, jou hoop, jou vermoë om aan te gaan. Maar let mooi op, die groen weivelde en die stil waters is nie die hele pad nie. Psalm 23 loop verder. Daar's ook 'n donker vallei, daar's vyande, daar's onsekerheid. Die rus wat God gee is dus nie 'n manier om van die lewe af weg te vlug nie. Dit is die plek waar hy ons voorberei om weer saam met hom verder te stap. Ware verfrissing kom nie omdat alles om my skielik rustig is nie. Ware verfrissing kom omdat hy my herder is. In hom is versterking, vernuwing en krag. Dalk is dit wat ons almal hierdie vakansietyd of hierdie tyd van die jaar nodig het. Nie net 'n breek van werk, skool of roetine en verantwoordelikhede nie, maar 'n terugkeer na ons herder. 'n Oomblik om weer te hoor, jy hoef nie alles alleen te dra nie. Ek lei jou, ek beskerm jou, ek gee jou nuwe krag. Mag hierdie vakansietyd, of dit nou 'n reis, 'n kuier of net 'n paar stil dae by die huis is, vir jou meer wees as net afskakel. Mag dit 'n tyd wees waarin die Here jou siel verkoop. Want wanneer die Here jou herder is, is rus nie net 'n plek waarheen jy gaan nie. Rus is iemand by wie jy bly. Here, ons almagtige God en ons Vader. U is ons herder. Lei ons na U rus. Verkoop ons siele waar ons moeg, bekommerd of uitgeput is. Gee ons nuwe krag vir die pad wat voorlê en help ons, Here, om hierdie tyd weer nader aan U te leef. Soos Dominee Thomas Woensdag vir ons gesê het en gedeel het, waar ons vliegmodus net weer aanskakel sodat alles rondom ons stil raak en ons waarlik intentioneel by U kan tyd spandeer. Amen. Baie dankie dat jy vandag ingeskakel het en ek wil jou aanmoedig. As hierdie boodskap vir jou iets beteken het, gaan deel hierdie goeie nuus, hierdie evangelie met elkeen wat jy weet dit nodig het. Tot volgende keer. Totsiens.